Goeiemôre vriende, baie welkom by hierdie opgeneemde diens. Dis lekker dat jy vandag saam kyk. Ons vier ook dankfees en ons gaan dit vandag ook doen. Bietjie terugkyk oor die jaar en vir die Here dankie sê vir sy liefde en sy versorging. Voor ons dit doen, kom ons kyk na 'n klompie gemeente afkondigings. In die eerste plek doen ons graag voorbidding vir die polisie hier langs ons wat ook maar uitdagende dinge beleef, moeilike tye. Ons dink ook aan Connie Prinsloo, David de Villiers, dan die Juliet Neetling, Hannes Spies en Pieter Pretorius, ook vir hulle behandeling. Dit is ook lekker om mekaar aan die Here op te dra. 'n Hele klomp mense verjaar hierdie week, baie geluk vir elkeen wat verjaar, mag dit 'n besondere dag en 'n geseënde jaar wees wat voorlê. Ons orgelkonsert reeks is lekker aan die gang. Die 9de volgende Sondag is 'n album vrystelling en konsert met die volledige werke, die complete works van Wim Viljoen, wat Isabel aanbied. En julle is almal baie welkom, die 9de November om 11:00. Dan het ons die 16de klaarmaakdiens en 'n matriekdiens. So vir die studente wat graads vang, het ons 'n spesiale ritueel en 'n viering, maar ons nooi ook matrieks na die diens toe, om 'n bietjie 'n voorsmaakie te kry van wat vir hulle volgende jaar voorlê by Universiteitsoord. As jy weet van enige matriek, stuur hulle gerus kerk toe, die 16de, Sondag aan die 16de November om 7:00. Ons eerstejaarskamp is 'n inskrywings is oop, as jy weet van iemand wat 'n eerstejaar is, by Tikkies of enige van die ander tersiêre instellings, stuur hulle kamp toe en versprei die woord, dat ons lekker groot kampe kan hê. Dis eintlik ons gemeente se groot bediening en uitreik in ons omgewing. Ons het ook 'n heerlike Kerskonsert, die 26ste November, met 'n baie mooi program wat Isabel vir ons voorberei. Skryf hom neer op jou kalender. En dan is ons 'n dankfees, ons vier al van Oktober af dankfees en dankbaarheidsmaand. Ons wil jou graag nooi om ook 'n bydrae te maak. Die dankbaarheidsmaand bydraes is 'n lekker manier hoe ons vir die Here dankie sê vir sy versorging. En as dit vir jou moontlik is, doen dit asseblief. Dit is ook deel van ons begroting en ook 'n belangrike deel van ons om ons boeke te laat klop elke jaar. So onthou dit ook asseblief. Jy kan ook jou gewone dankoffer maak aan die einde van hierdie opname op enigeen van die gewone metodes met 'n EFT of SnapScan. Daar's jou fasiliteite by die kerk. Baie dankie dat jy ook ons bediening ondersteun. Dis dan die afkondigings, kom ons word 'n oomblik stil. Liewe Here, baie dankie dat ons so op 'n virtuele manier kan kerk hou. Dankie dat ons weet U is altyd by ons. Mag elkeen wat hierdie opname kyk, as ons vandag te doen, regtig beleef, dat U ons elkeen persoonlik kom ontmoet en aanraak. Dat U vir ons die boodskap bring, wat ons moet hoor. Amen. Nou, liewe vriende, ek het 'n klompie jare terug vir ons 'n granaatboompie hier af van die pad by Lindpark gekoop. Nou, ek hou van granate. En hierdie boompie was pragtig, met sulke groot rooi blomme en die boompie het baie mooi vruggies ook gemaak. En die granaatboompie het vir my baie plesier gegee. In die tweede jaar was die boompie nog steeds mooi, maar daar was 'n bietjie minder blomme. En uiteindelik net so 3 of 4 granate wat lekker vruggies gemaak het. Ek het besef ek sal meer moeite moet doen. En ek het toe maar 'n bietjie ekstra skepie kunsmis en ekstra water vir die boompie gegee. Verlede jaar het dit nie beter gegaan nie. Die blomme was maar uil, en hoewel dit vruggies gemaak het al die vruggies afgeval, voor hulle groot en ryp geword het. Ek het vanjaar maar weer moeite gedoen, maar ek hou maar bietjie my hart vas. Daar was 'n paar blomme gewees, dit het vruggies begin vorm, maar ek is nie baie optimisties oor die vooruitsigte van my ou granaatboompie nie. Langs ons huis is daar 'n stukkie veld, en in die stukkie veld is daar niemand wat die veld versorg nie, dis maar aan die elemente oorgelewer. In die stukkie veld staan daar ook so 'n krommerige granaatboompie. Maar hierdie granaatboompie dra jaar na jaar pragtige blomme en perfekte, lekker groot granate. So, wat gaan aan? Die boompie wat ek so versigtig vertroetel, gaan agteruit, maar die boompie wat deur niemand versorg word nie, wat in wind en weer staan, hierdie boompie floreer. Nou, dit het seker iets te maak met my vernuf as tuinier, my gebrek aan groen vingers, maar miskien is daar iets meer. En ons kry die spoor daarvan
in Deuteronomium. Kom ons lees nou Deuteronomium 8 vers 1 tot 18. Jy moet elke gebod wat ek jou vandag gee, gehoorsaam en daarvolgens lewe. Dan sal jy bly lewe, baie word. Die land ingaan en dit in besit neem, soos die Here met 'n eed aan jou voorvaders beloof het. Jy moet onthou hoe die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het. Hy het dit gedoen om jou nederig te laat word en om jou op die proef te stel, sodat hy kan weet wat jy dink en of jy sy gebooie sal gehoorsaam of nie. Hy het jou laat swaar kry, laat honger ly en toe met manna gevoed, iets waarmee nog jy nog jou voorvaders bekend was. Hy het dit gedoen om jou te leer dat 'n mens nie net van brood leef nie, maar dat hy leef van elke woord wat uit die mond van God kom. Jou klere het in 40 jaar nie verslyt nie, jou voete het nie geswel nie. Jy moet diep in jou hart weet, soos 'n man dissipline by sy kind kweek, so die Here jou God vir jou dissipline geleer. Jy moet die gebooie van die Here jou God gehoorsaam met sy wil doen. Jy moet hom dien, want hy sal jou in 'n goeie land bring. 'n Land met waterstrome, met fonteine en riviere, wat in valleie en berge ontspring. 'n Land met koring en gas, wingerde, vyebome en granate. 'n Land met volop olyfolie en heuning. 'n Land sonder armoede, waarin jy genoeg sal eet en niks sal kort kom nie. 'n Land waarin daar volop yster in die klippe is en waar jy kan koper delf in die berge. Telkens wanneer jy genoeg geëet het, moet jy die Here jou God dank vir hierdie goeie land wat hy aan jou gegee het. Sorg dat jy nie die Here jou God vergeet, dat jy nie gehoorsaam is aan sy gebooie, bepalings en voorskrifte wat ek jou vandag gee nie. As jy nie gehoorsaam is nie, kan dit gebeur dat jy genoeg eet en mooi huise bou en rustig woon, dat jy grootvee en jou kleinvee baie word, dat jou silwer en goud vermeerder en jou besittings al hoe meer word, en dat jy dan hoogmoedig word en die Here jou God vergeet, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Dit is hy wat jou laat trek het, deur hierdie groot en gevaarlike woestyn, vol giftige slange en skorpioene. Dis hy wat vir jou water uit 'n klipharde rots laat vloei het, in 'n dor land sonder water, en wat vir jou die woestyn manna laat eet het, iets wat jou voorvaders nie geken het nie. Hy het jou laat swaar kry, om jou op die proef te stel, en om agterna weer aan jou goed te doen. Jy kan dalk dink, my krag en my sterk hande het vir my hierdie rykdom verwerf, maar jy moet die Here jou God nie vergeet nie, want dit is hy wat vir jou die krag gee om die rykdom te verwerf. So hou hy die verbond in stand wat hy met 'n eed aan jou voorvaders beloof het. So is dit nou nog. Ons lees tot sover. Nou, liewe vriende, die bouers het dit eerste gekry, toe hulle in die jaar 622 voor Christus herstelwerk aan die tempel in Jerusalem gedoen het hulle op hierdie wetgeskrif afgekom, wat gou skokgolwe deur Jerusalem en Judea gestuur het. Die jong koning Josia, so vertel 2 Konings 22 en 23, hy het sy klere geskeur toe hy dit lees en besef dat hy en sy volk afgedwaal het aan die Here, van die Here, en nie aan sy voorskrifte voldoen nie. Daarna het Josia 'n hele hervormingsprogram begin, waarin hy die volk in sy eie geloofslewe weer verskerp en verdiep het. Die ontdekking wat hulle gemaak het, die geskrif wat hulle gekry het, was Deuteronomium, wat ons vandag uitgelees het. Nou, volgens tradisie het Moses die eerste 5 boeke van die Bybel geskryf. As jy in die ou 1953 vertaling kyk, kan jy nog sien, daar staan die boeke van Moses. Die Bybelwetenskap sê vir ons dat Deuteronomium, wat letterlik beteken die tweede wet, dat Deuteronomium se geskiedenis baie interessanter is. Deuteronomium vertel ons hoe dat Moses vir Oulaas 'n toespraak hou voor die volk sonder hom in die beloofde land intrek. Dit is nie deur Moses geskryf nie. Deuteronomium is vertel dalk die storie van Moses, dit is deur hom geïnspireer, maar is deur ander mense geskryf en bygevoeg. En jy kan self vanmiddag 'n bietjie gaan loer. Hulle sê as jy Numeri se laaste verse lees en dan Deuteronomium oorslaan en dan by Josua verder lees, kom jy agter dat dit naadloos by mekaar pas. Dit is een storie. Nog 'n leidraad kry ons in Deuteronomium 34, wat vertel van Moses se dood.
waar hy alleen was en waar die Here hom op 'n geheime plek begrawe het. Dit sou vir Moses moeilik gewees het om oor sy eie dood en begrafnis te skryf. As 'n mens na die teologie van Deuteronomium kyk, en die manier hoe God beskryf word, kom jy ook agter dat dit anders as byvoorbeeld Exodus is. Deuteronomium se weergawe van die 10 gebooie, Deuteronomium 5, lyk 'n bietjie anders. Dit is eintlik 'n bietjie sagter, meer menslik ingestel op sosiale geregtigheid. Deuteronomium 5 sê byvoorbeeld, ons moet die 7de dag rus, maar nie omdat God dit gedoen het nie, ons moet rus sodat ons werksmense ook 'n bietjie kan asem skep. Deuteronomium wat ons ook vandag gelees, maak baie van die verbond, die doop wat ons laasweek in die kerk gevier het. En beskryf God se wonderlike brandende liefde vir sy mense. Ons antwoord op God se liefde deur hom alleen te aanbid en sy gebooie te gehoorsaam. Dit lyk of Deuteronomium in die noordryk van Israel, in die hoofstad Samaria geskryf is. En die teologie, die beskrywing kom baie ooreen met die van Hosea, of dit dalk in die tyd van die profeet Hosea geskryf is. Om die waarheid te sê, Deuteronomium en die profeet Hosea se godsbeeld en wat aangrypend en broos is baie na aan mekaar. Toe Samaria toe in die jaar 722 voor Christus deur die Assiriërs vernietig is, het 'n klomp mense uit die noordryk uit Samaria gevlug na Jerusalem in die suidryk, en hulle het Deuteronomium saam met hulle gevat. Aanvanklik was mense van die Jerusalem establishment 'n bietjie skepties en agterdogtig oor die priestergeskrif. Ons lees iets van die agterdog in Jeremia 8 vers 8, maar later het die boek sommer gou 'n baie belangrike rol gespeel. Totdat die slegte koning Manasse dit vergeet het en sy seun Josia dit jare later moes ontdek. By die ballingskap het die priesters van Deuteronomium nie opgehou skryf nie, maar steeds geskryf. En probeer om hierdie vreeslike ramp te verteer. Hulle het uitgebrei op die ou verhale van Josua en Rigters en Samuel en konings. En hulle het 'n nuwe weergawe daarvan gemaak. Hulle het die storie van Israel en Juda oorvertel om vir mense te wys dat God ten spyte van die ballingskap nog steeds vir hulle lief is. Hulle het gesê die ballingskap is maar 'n manier hoe God sy mense gestraf het, maar eintlik maar net om hulle nader aan hom te bring. En om naby aan die Here te lewe, om sy vaderlike sorg en liefde raak te sien. Dit is die punt van Deuteronomium 8 wat ons dan nou vandag gelees het. Die hoofstuk lys 'n klomp dinge waarin God se mense hom kan raak sien en sy liefde kan onthou. Die hele geskiedenis, vertel ons teks, is eintlik 'n liefdeslied van die Here aan sy volk. Die wonderwerke in die wildernis vertel van God se besondere versorging. Ook die swaar kry daar gedurende die uittog en sekerlik in die ballingskap ook, vertel dat die Here steeds met hulle besig is, dat hy vir hulle dissipline leer, dat hy vir hulle rigting gee. En daarom moet hulle hierdie liefdevolle God van hulle nie vergeet nie, veral nie as dit nou goed gaan en as hulle oorvloed beleef nie. Want, sê Deuteronomium, ons leef nie net van brood alleen en al die ander materiële dinge nie, maar vir elke woord wat uit God se mond kom. Soos wat Jesus ons later vir die duiwel sou herinner. Ons lewe werklik, ons lewe volledig, as ons voor die Here lewe, as ons hom nie vergeet nie, as ons tree vir tree saam met hom stap. Daar's 'n baie mooi juweeltjie weggesteek in die teks. Ons het gelees van 7 gewasse wat in die beloofde land is. Koring en gars, wingerde, vye, granate, olywe en heuning. En volgens die Joodse uitleg moet die heuning eerder lees dadelheuning, 'n soort stroop wat van dadels gemaak word. En dis anders as karopheuning, 'n soort stroop wat van die pele van die karobboom gemaak word. En nog anders as beieheuning wat van veldblomme gemaak word. So die 7de gewas sê hierso is eintlik dadels. Hierdie lysie van 7 gewasse is presies dieselfde lysie van offers, van eerste vrugte, wat die Jode volgens die wet dat die oesfees toe moes bring. Nou hoekom nou juist hierdie 7? Daar was baie ander gewasse en vrugte in die beloofde land. Hierdie 7 het die rabbies gesê, want hierdie 7 kan nie deur mense se hande en mense se moeite alleen groei nie. Hulle is baie vatbaar vir die weer.
vir die draai van die seisoene. Hulle moet genoeg son kry, maar nie te veel nie. Genoeg water presies op die regte tyd. Daar moet genoeg warm wind uit die suide waai, die regte hoeveelheid koue wind uit die noorde. Alles moet presies reg wees, die weer moet saamspeel, anders is daar geen oes nie. Anders as die ander gewasse, soos amandels en pistachios en karop en self die wilde blomme waarvan die bye heuning maak. So as die Jode Deuteronomium 8 se lysie hoor, dan besef hulle dadelik, dit is die dinge wat God ons gee. Dit is die dinge wat mense nie self kan produseer nie. Koning en gas, druiwe en vye, granate, olywe en dadels word in Deuteronomium 8 spesiale tekens van die Here se sorg. Vriende, ons vier vandag dankfees en ons doen dit ook om te onthou presies wat Deuteronomium 8 sê. As ons terugkyk na die jaar en weer raak sien, dan moet ons mekaar herinner aan die Here se liefde en sorg. Ons het hierdie jaar hard gewerk, planne gemaak, dalk wonderlike dinge gedoen, maar uiteindelik moet ons mekaar sê, dit was nie ons nie. Ons het dit ook maar as 'n geskenk van die Here ontvang. Neem 'n oomblik, dink 'n bietjie by jouself. Wat het die Here hierdie jaar met jou familie gedoen? Het jy dalk wonderwerke beleef wat jou verstom het? Was daar plekke waar jou klere ook nie verslyt het nie en jou voete nie opgeswel het nie? Kon jy dalk in swaar kry tye die Here se teenwoordigheid en liefde op 'n intense manier beleef? Dalk het jy oorvloed beleef, of dalk gesien dat die Here jou beskerm en styf vashou. En as ons onthou, dan moet ons dankie sê. En ons dankie sê oor ons weerslag die Here se liefdeslied. En daarom kan ons die nuwe jaar met vreugde en vertroue instap, omdat die Here vir ons liefhet en sorg en dra. Ek kan ook iets anders in my eie stotterende granaatboompie sien. Ek moet onthou, ek kan nie granate kweek nie, al doen ek wat. Dis een van die 7 gewasse op die lysie van Deuteronomium 8. Pragtige granate, elke ander mooi ding in my lewe is 'n geskenk uit die hemel. Amen. Kom ons sê dankie. Dankie Here dat ons vandag 'n bietjie kan terugkyk oor die jaar, miskien oor ons lewens en U daaraan kan raak sien. Dankie dat my lewe, my jaar ook 'n liefdeslied is, wat sing van U teenwoordigheid, U sorg, U beskerming, U wonders, ook U leiding op gevaarlike tye. Maak my oë groot oop, Here, om U te sien. Ja, en mag ek vanuit dit lewe. Mag ek ook, Here, in U liefde en U sorg en hierdie liefdeslied ook 'n toekoms kry met vreugde die nuwe Kersseisoen en die volgende jaar instap, omdat ek weet U by my is. Amen. Liewe vriende, baie dankie dat jy saam gekyk het. Ontvang nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal by jou wees. Amen.